Goeiemôre. Ek wil iets met u deel vanoggend en ek groet u in die liefde naam van Jesus Christus en baie baie welkom om hierdie woord te hoor vanoggend. Opskrif daarvan is: Jesus loop saam met jou. Lukas 24 vers 15 sê: En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Weet jy wat? As u vandag toelaat dat Jesus u omring met sy bloed van verlossing uit die kloue van u vyande, totdat al u vrese weg is, gaan dit met u waarlik beter gaan. U hoef nie 'n slaaf te wees vir vrees nie. Laat toe dat Jesus saam met u stap. Erken hom naby u en getuig: ek is 'n kind van God. Van my moeder se skoot af het die Here my gekies. En die liefde het my naam geroep. Besef vandag, u is 'n kind van God. As u wedergebore is in Jesus se liggaam, so sy bloed in u are vloei. Weet jy wat? Moenie toelaat dat u 'n slaaf van vrees is nie. God se arms omring u deur die genade van Jesus se verlossing. Uit hierdie genade is u verlos van die bose. U en ek kan ook seuns en dogters van die Allerhoogste wees wanneer ons skuilings by die Here God soek. Psalm 91 vers 1. En so in sy skare weer verkeer. Getuig en bely dit soos u lewe spreek met u tong oor u alledaagse lewe. Die Here het vir u die see gekloof sodat u kan deurloop, sodat u vrese verdrink in sy perfekte liefde vir u. Bely u Jesus Christus as die Seun van God, sonder om skaam te raak, sonder om stilgemaak te word deur die duister magte of die bose. Is Jesus die Here van u lewe? Ek is Pastoor Gary. Ek laat hierdie woord vanoggend by u en mag die Gees van God dit diep in u hart bevestig. Brood en water, 5 minute woord seën groete en weet net, vandag een af tot in wat ook al die toekoms is, sal wees, Jesus is baie lief vir jou. Amen.